fotografie het ek nie eintlik discover nie, dit kan vir my discover in 'n way, want ek gebruik foto's om idees te ontwikkel. So ek sal gaan na environments toe wat my stimuleer, wat so 'n bietjie anders is, en dan sal ek speel met goed wat daar is en foto's neem en dan kan ek opkom met 'n bietjie meer van 'n surrealistiese take op die realiteit. So ek werk met props wat daar is en dan het ek 'n hele range van foto's en dan sal ek so al die random goed vat. Imagine iemand gee vir jou 'n hele tas vol los sinne. En jy begin net so of dan uit daai sinne 'n boek skryf. Dis kan ek hou van daai random begin. Ek dink wat my baie belangrik is om te begin en net te speel. So ek gebruik fotografie om te speel en dan hou ek dan baie daarvan om die foto's te ontwikkel dan in videoprojekte in. Wat dan actually 'n konsep het wat alles saam taai op die ouend. So dit begin so van 'n random proses na iets toe, ja. So dis kind of ek was actually nog as 'n jock toe ek jonger was. Soos ek was 'n verskriklike rugby dude, wat ek al, maar ek was te mekaar raak gery toe ek jonger was en ek was toe lank in 'n rolstoel en ek moes toe iets doen met myself en ek het toe begin ek begin teken omdat ek verveeld was. En toe het ek baie begin in kuns ingaan, ek het kuns gaan swat en ek het actually design geswat wat ek gedink het my beroep gaan wees, maar ek was terrible as 'n designer want ek is nie anal genoeg nie. Maar design het my 'n oog gegee, 'n visual oog gegee en ook vir my konseptueel leer dink. En ek het toe in my design kursus het ek toe begin video doen, documentary stuff met 'n baie kind of visual angle daaraan en toe te voel my dadelik gevang in my 4de jaar want dit is 'n medium wat visual is, dis storie vertel, dis mense en dis avontuur en dis outdoor en alles. So ek het toe op universiteit besef dat film is die medium wat ek die meeste in floreer. Jy weet, waar design is my te sit in jou stoel en like wees anal oor klein goedjies, jy weet. Ja. Ek was besig om my foto's wat ek geneem het te grade en hulle te polish en ek het so baie chance op Facebook gesien, hy het 'n nuwe track, Eben, ek ken hom goed en toe luister ek na musiek terwyl ek grade, ek wow, okay, die musiek tel die foto's se vibe op. En ek voel ek net kyk hoe hier's 'n connection en toe op daai oomblik toe mailing het vir my dude, ek het hierdie paar foto's check dit uit, dink nie dis 'n cool video wees nie. En daar's toe geen konsep nie en toe dink net toe sê toe mail my dadelik dis cool, great, kom ons doen dit. En toe vat ek die foto's en toe kies ek 2 van die bestes en toe ontwikkel ek 'n konsep uit. En wat ek ook baie van hou is om video's te maak, musiekvideo's in die populêre kultuur wat 'n sosiale social justice boodskap het. Dit is vir my baie belangrik om 'n boodskap in te attach aan iets. En ek het baie xenofobia encounter in my ervarings in die stad en ek gevoel ek wil dit address deur die video. So dit was so 'n lekker projek want dit is baie collaborative en hy's great en alles, ja. So baie eenvoudig gestel, ek dink ek het 'n ek sou sê stylized realism of stylized documentary wat ek nie eintlik so baie van die woord hou nie, maar stylized realism meer, want ek vat realiteit en ek gee dit 'n bietjie van 'n angle of ek soek vir die idiosyncrasies in die realiteit, die magic in die realiteit, amper so ek sê genregewys magic realism, magiese realisme. So ek hou van om die realiteit soos dit is te sien, maar dan iets in dit te sien wat nie pas nie en dan wil ek dit enhance. So dis basies 'n stylized manier van soos Harmony Korine is 'n direkteur wat ek baie van hou wat dit doen. En hy flik gemaak Gamo. Ek hou baie van Romain Gavras se musiekvideo's wat deel met real issues, maar is altyd iets bizar in die stuff. So dis die goed wat ek van hou. So ek dink regtig wat ek baie geleer het is earn your stripes and go and learn from people better than yourself. So omring jouself met mense beter as jy. Voel bietjie dom vir 'n paar jaar want dit gaan jou blind spots expose want jy moet besef dat jy is nie die shit nie en jy moet eers bietjie gehumble word. En jy moet non-stop gehumble bly dink ek. So gaan leer by mense beter as jy gaan leer in die bedryf. Maar dan moenie ophou speel nie en moenie ophou goed doen waar jy lief is vir nie. Moenie dat die masjien jou insluk nie. So probeer die balans tussen die industrie en paying the bills en jou eie liefde en eie passie kry, maar dis 'n baie moeilike balans.
En kry dan ook 'n baie sterk team agter jou wat jou drome kan laat maak gebeur. Ouens wat besigheid verstaan. Soos kry vir jou ouens wat besigheid verstaan agter jou om jou te back. So ek sou sê van 'n design, actually van 'n cross-platform point of view, Jonan Koos, het ek moeë baie respek voor. Ek hou van hoe hulle werk aanpak. Ek resonate met hoe hulle gedoen en hulle het my gehelp met 'n nuwe musiekvideo. En dan hou ek baie van Shawn Mettelkamp se goed. Ek hou van sy styl, ek resonate met sy materiaal. Ek hou ook van Brian Little se werk, Fly on the Wall. Ek dink hulle praat ook dieselfde taal as ek en ek celebrate hulle werk. En dan natuurlik Terence Neil van Skrillex, die Skrillex video. Hy het ook net 'n manier wat hy die ouens doen is hulle vat ook die mundane en hulle maak dit amazing, hulle maak dit beautiful en hulle document nie net nie, hulle interpreteer die realiteit en dis hoekom ek voel dis amper my tribe van mense wat ek mee wil leer. Ek leer van hulle en ek hoop ons kan van mekaar iets leer, ja.